Hallo julle, ja, die wind is kind of hectic hierbo. Waar is my pa? Hallo pa. Ons is hier op die dak met 'n moerse gesukkel, het ek finally opgeklim. Ons probeer my dak reg te maak. Ek is bo op my woonstel. Apparently lek hy. Well, I lek verseker. Meeste van die plekke lek hy by hierdie balk. So hy lek basies daar iewerste, dan loop het af hier. En dan is dit altyd hier gemors. Dan ook by dieselfde balk lek hy daar. En jy soos my nie thingy, dit lyk soos 'n malies hierso. En dan lek hy ook hierso aan die kant. So ja, kom ons kyk gou of ons dit kan regmaak. Charge en goeders deur die dag. Want ons het basies 12 volt ligte oralste in die huis gesit en ons het hulle opgekoppel op 'n battery, maar ons charge hulle nou net deur 'n power supply wat inplak in die muur in. Maar wat as daar nie krag is vir so 2 of 3 dae nie? So nou het ons 'n solar panel solution gehad. Dit lyk nou nie mooi nie. Dit lyk nou nie van die beste nie en dit is nou nie die beste solution 10-10 nie. Maar weet jy wat? Dit werk. If it looks stupid, but it works, it ain't stupid. Okay, so hierdie panel geef ons 18 volt, maar hierdie 3 geef ons elkeen net 6 volt. So wat ons gedoen het is, ons het hierdie 3 saamgekoppel om vir ons ook 18 volt te gee. En dan charge ek basies hierdie 3, 2 goedkies. Maar hierso is basies ons makeshift boxie wat alles na toe inkom. Maar hierdie 2 goeders word nou gecharge. En jy kan basies 3-4 ligte in elkeen inplug met USB chargers en hulle geef ons 12 volt. So ek het 2 van hulle en my pa het sy eie weergawe daarvan in die huis. Maar ja, nou kan ons basies alles charge met hierdie een. Ons het hierdie 4 panele basies so opgekoppel dat ons of 18 volt of 12 volt die uit kan kry. So of my pa sy 12 volt battery wil charge of ek hierdie goeders wil charge wat ongelukkig 18 volt input is, kan ek dit doen. So dis cool. Nou het ons die ding net op die dak kry. So ek is basically klaar om my studio reg te maak. Moenie aan jou gesig vat nie. My studio is klaar. Ek gaan nou vir julle 'n bietjie van 'n tour wys hoe dit lyk hierso. Hoopelik like julle. Dis skoon finally. Dis classic, dis simplistic en alles, my gordyne hier, so 'n lekker venster hier, so. Ons my deur vir my stoepie, wat 'n moerse projek gaan wees, net so by the way, gaan 'n massive ding wees. En hier is my tekenmuur. Dankie vir almal wat sover iets gesuggest het, maar daar's nog baie plekke bo, en daar's nog baie plekke onder. So ja, kom ek wys gou vir julle 'n bietjie rond wat het alles nou al gebeur en wat is volgende. So baie van julle het al gevra vir my setup. Nou dit is basies ek het 'n
baie basic secondary skerm daarso. Ek het verwerk my laptop op wat ek gewoonlik het by die werk. Want ek werk mos nou by die huis vir die lockdown. My main skerm met my cool blue Red Dragon keyboard, my Acer mouse, dan my Red Dragon headset. Ja, my PC is oop want hy is baie warm. Hy word baie warm. My external hard drive, my batterye waar ek my vape charge. My mooi goedjies, my tekengoeders waarmee ek hierdie goeders teken, dan 'n mooi pakkie daarso. Dit lyk nie mekaar, maar dis alles veilig. Ek het alles self getoets, alles self gesoldeer. My pa weet wat hy doen. Hy het alles gedouble check en is basies net LED-ligte waar daar van af hardloop en dan net twee van hierdie buisligte. So vir die ligte is dit die twee buisligte, dan is dit 'n LED spotlight. Daai groot een. Ek sal kyk of ek 'n bietjie kan inzoom. En daar kan julle sien, so dis basies 4 LED high powered bulbs, maar hulle gee elkeen net soos wat 14 watt uit, so is nie so baie nie en dit word glad nie warm nie, so daai is fyn. Nog 'n LED lig en dan my venster hierso. My deur hier. 'n Bietjie van my projekte waarmee ek nou werk. Ek moet hierdie nog klaar maak. Ek moet hom nog klaar maak. En hy is my stupie. Dit lyk verskriklik en ons poefies daar, maar anyway, honde poefies. So hierso gaan nou heeltemal verander word. Ek gaan bakstene soos hierdie. Nee, die squiggly ones, basies hier op sit, sodat ek actual stoep het, want dit is 'n mission. Vooral as jy daar sit en jy vat 'n rookie of jy vat 'n chill en jy drink koffie in die oggende, dan gryp hy poot basies grond. Dan sak jy daar af en dan skrik jy jouself dood. So ja, dis my studio. O, ek het hierdie ottoman hierso wat ek love het om my voete op te sit en dit net te chill met julle te chat. And there we go. Daar's basies my hele plekkie. Dis nie super fancy nie, maar ek dink ek like it. Dis lekker mooi, dis clean. Ek het hierdie tafel ook nou wit geverf en dit lyk amazing. En nou moet ek hierso tackle. Dit lyk soos 'n nagmerrie. Maar ek het al die goeders wat ek nie nodig gehad het van my studio af nie, net hier ingebliksing. So ek moet nou alles hierso uitsort en regpak en mooi maak. En dis wat ek nou gaan doen. En ja, ek is in my slippertjies. Want ons is op lockdown en ek gaan nou nie fancy aantrek net om my flipping woonstel skoon te maak nie. Maar julle gaan vir my check hoe ek dit doen. Timelapse mode! Thank you.
finally klaar. Dit lyk stukke beter. En ek sweet oralste, maar dit is nou maar so, is een van my dinge. Ok, so kom ek wys julle gou-gou wat alles nou hier is. En wat ek gedoen het. Ok julle, so ek het bietjie skoon gemaak, ek het bietjie opgedolly. Laat dit net mooi lyk vir julle om te wys. So kom ek wys julle gou-gou bietjie rond en dan sien julle wat het ek gedoen. Mies, dit lyk stukke beter. En dit lyk amazing. Soos is een vertoonkas slash oud TV-kas wat ek gerevamp het, daar is paar goeders wat ek gemaak het, daar is my vriendin en my achterklein niggie, ons was saam op matriek afskeid, toe ek nog baie jong was. Maar anyway, al my goeikies, hier is een geskenkje wat my vriendin vir my gemaak het, uit geleiserkat en alles, best overall graphic designer award, hierdie kom van Maleisië af, nie onlangs nie, dit het gebeur in 2007, ek dink. Ek was in graad 8, ons het koortoer gehad. So chill. Klein awards en goekies, daar was een geskenk vir my 21st. Dan hier is ons my mooi Ariakie, my Mad Hatter hoed, wat ek self gebouw het. Daar is die solar panels, die charging stations. Wat ek het gaan gedering wegvat, die hier nog goed inkom. Maar daar charge ek nou die solar panels, die backup goekies en stuff. Spaar my kersies, wierook, ek love reuke, so dit is ook om dit daar is. Hier is my DIY systeempie. Liggie feature, dit lyk flippin cool. My koffiestasie. Dit lyk freaking cute. En hier is my kombuis. Lyk baie nice, hè? Julle, so volgende is basies my kamer, wat een nachtmerrie is, nou met al die goeders wat nie in hierdie kamer, kombuis of my studio kan ingekom het, het ek dan basies alles net daarin geplak. Maar dit is fijn, want ek het daar soos een lessenaar daar waar ek al my kunstgoeders doen en dan my bed en alles, en ja, dit is basies wat volgende gaan gebeur. As ook my badkamer, wat ook een nachtmerrie is huidiglik. But it's getting there. Maar ek is pretty happy. Alles lyk nice nou nie, so ek is gelukkig. So ja, bye bye dankie. Sien julle môre. Bly veilig. Was jou hande. Doen wat jy moet. Bly in die huis. Moenie gaan kak in die oggend rondry en rondloop iewers te nie. Bly liewers in die huis, dis net 3 weke, jy gaan nie dood gaan nie. Dink daaraan as 'n mini vakansie wat jy nou mag heen gaan nie. Anyway, bye. Like, bye.